Goed. Die onderwerp vir vandag is hoe bid gelowiges in krisis? Hoe bid gelowiges in krisis? Nou, dis 'n belangrike vraag omdat 'n krisis is iets wat ons allemaal al beleef het, maar krisis is ook iets wat ons allemaal nog gaan belewe. Nou, as jy soos ons buurvrou wat ons gehad het jare terug, as jy nou soos enig iets is soos sy, en jy het nou gehoor wat ek nou net gesê, dan jy nou dadelijk en vinnig ingevoeg, kap het af, kap het af. Maar jy kan maar kap. Daar is een liedjie wat sê, zwaar sal jy kry. Ja, ek het, dit was net 'n oomblik van inspirasie. Maar dit is so, dit is hierdie lewe. Dis ek dink aan die kragtige manier hoe Paulus tot bekering kom en die een helfte van dit wat Jesus aan Paulus sê, sal 'n luide halleluja trek uit enige gehoor, en dis wat Jesus vir Paulus sê, dat hy gaan voor konings en maghebbers en goewerneurs en getuie wees. Ons likes van die deel. Ons sê, ja, halleluja, ek sien die hand, ja, Here, natuurlik vir die koninkryk en al. Die weet, mense moes nou snaaks wat dit betref, maar dit is dan baie gaaf om te dink die Here gaan jou uitsoek om vir prominente mense te getuig, in nederigheid natuurlijk. Maar die tweede helfte van dit wat Jesus vir Paulus sê, is aardskuddend van aard, en dit is waar Jesus vir Ananias sê, wat nie vir Paulus wil doop nie, want hy is bang vir Paulus. Toe sê Jesus, ek het hom getoon, dat hy my getuie sal wees, maar ek het hom ook getoon, hoeveel hy vir my naam sal lei. Dis hoe Paulus tot bekering kom. Dit was die deal van die begin af. En jy dink, ja nee, maar Jesus het nie dit vir my gesê nie. Wel, kom ek vertel jou, wat het hy vir die disciples gesê? Hy het vir hulle gesê, weet, dat dit met julle sal gebeur. Ek sê dit nou al, dat wanneer dit gebeur, julle kan weet. Kom ons sê, wat het Paulus gesê? Paulus het gesê dat almal wat godvrugtig wil lewe, sal vervolg word. Verder gooi hulle Paulus met klippe dood, en hou julle die gedeelte, hy is bezig, eers wil hulle om aan bid, die mense wil om aan bid, toe probeer hy vir hulle sê, nee, moet nie vir my aan bid nie, toe kom daar een klomp sassamakers daarin, En hulle praat met hierdie ouwens, en toe hulle klaar is met hulle, toe gooi hulle hierdie, hulle wou hulle nou net aanbid. Nee, en toe gooi hulle ons vir Paulus dood, sleep hom uit na buiten toe, want hulle dink hy is dood. Maar ek dink hy was dood. Ek dink Jesus het hom opgewek. Persoonlik, dink ek so. En Paulus staan op, hy en Barnabas, en hulle bemoedig die broers met die volgende woorde, weet, sê hulle, dat ons die koninkryk sal ingaan onder baie verdrukking. Bemoedig hulle met die woorde. Hoe bemoedig voel ek nou? En dan snaaks, hierdie ouwens, jy lees wat daar aangaan en jy hoor wat Jesus sê en jy besef het, hierdie ouwens, Jesus insluit en is totally out of tune met ons vandag. Of is dit nou andersom? So, daar is die baie belangrike ding, ons kom in krisis, dis is nie vreemd nie, wil ons krisisse hee, geen mens wil het hee nie, niemand wil het hee nie, ons hou nie van 'n krisis nie, maar die punt is net, hulle is daar, en hulle kom, en ons is al deur baie, en daar is nog baie, maar vir die disipel van Jesus is daar dikwels dubbele krisis, dis nie net die krisis wat ons beleef in die wêreld nie, maar is ook die krisis van dat ons by Jesus is, en die feit dat ons by Jesus is, haal vir ons 'n gramskap op die hals wat die wêreld op ons plaas, want hulle wil nie die gesag van Jesus hê nie, so hulle weerstaan Jesus, hulle het 'n absolute aversie in Jesus, en enige iemand wat met hom identifiseer. Dit is die normale loop van dinge, dit is nie vreemd nie. Wat maak 'n gelowige wanneer hy in krisis kom? Kom ons sit dit in perspektief. Wat maak die Christen Oekraïners op hierdie oomblik, terwyl die Russe hulle dorpe en stede plat skiet? Wat bid hulle? Nou, ons het vriende in die Oekraïne, en ek praat dikwels omtrent elke dag met Keith Daniel, wat getrouwd is met Erika, wat 'n Oekraïneer is, wat in Krivoy Rog bly, 40 kilometer van die front af nou.
En ons praat omtrent elke dag. As ons elke dag skiep, was omtrent elke dag. Wat bid ons? Nou sê Keith vir my 'n snaakse ding. Hy sê, hy was nou die dag by bid hier aan Kriwoy Rog. Nou die front is besig nou om al nader te kruip en nader te kruip. En nou het hulle bid hier. So die bietjie gelowiges wat nog nie gevlug het nie, is nou daar by mekaar in 'n gebouwkie wat nog nie plat geskiet is nie. En hulle bid nou. Keith kom van die bid hier af terug en hy sê vir my, hy het omtrent gevoel of hy in 'n opskamer was. Een militaire opskamer, vol generaals. Hy sê, want hoe hy daar is, jong, kyk jy, hulle gebied, die vier pijle links en hulle gebied, hulle rechts. En hulle slaat die risse met blindheid en verpoet en met krepelheid. Jong, en hulle het om hierdie kant toe, en hulle het om daai kant toe, en hulle bid net. Jong, en het is die. En Kees stap al weg en hy vraag die vraag, nou, een WhatsApp voice note, terwijl hy stap, en as die petrol nie. So hulle stap nou oor ons, en nou sê hy wonder maar net, hoekom het niemand daar gevra, wat dink God nie? Hy sien, en dis nou waar ek nou wil inspring met die woord vandag, want daar is 'n plek waar ons kan kom, wanneer het met krisis te doen het, waar ons sommer net aanvaar, ons weet wat gaan op God se hart aan. Ons is net daar om dit te verklaar. Ons weet klaar wat wil God hê. Hy wil net die beste vir my hê. Daarom kap ons alles af wat nie in dit pas nie. En ons verklaar die res. Is jy seker, is jy regtig seker, dit is wat op God se hart is? Regtig? Regtig is jy seker? Nou voor ek saam met jou gaan lees, kom ek geef jou 'n paar voorbeelde. Net om vir jou te sê, dat ons kan doen met 'n bietjie humility hier op die onderwerp. Kom, ek geef julle een voorbeeld. Maria was 12 of 13 jaar oud toe Gabriel aan haar verskyn. Sy was ongetroud en Gabriel sê vir haar, sy gaan swanger word, maar sy hoef nie te bekommer oor 'n man nie, want het gaan nie wees deur die vlees nie. Dit gaan wees deur God. Weet jy wat gebeur met 'n meisie wat ongehuwd swanger is in die samelewing van destyd? Sy is 12, 13. En sy sê, laat dit met my wees volgens u woord. Met die implikasies wat daarmee saamgaan. Haar verloofde weet nog nie. Hoe gaan sy hom verduidelik? Hallo, Josef? Ek wil dit nou nie, jy moet dit by iemand anders hoor, nie? Maar daar is twee streepies. Kom aan, en Josef moet wat sê? Wat moet hy sê? En sy sê vir hom, daar was 'n engel. Ek bedoel, kom aan, dink bietjie. Jy lees het so steriel daar, en gaan aan, maar dink. Dink net, wat het die geweldige ding. En Josef koop nie die story nie. En hy besluit, maar hy gaan net van haar skei in die geheim. Hy kan haar in die openbaar, jy weet, verneder en alles. En so aan, maar hy besluit toe, sê die Bybel, omdat hy regverdig was, om dit nie te doen nie. En een engel verskyn aan hom in die nacht, en God weet sy plannetjies, is vir my te goed. En die engel sê vir hom, Josef, moenie, dit is rarig van God, dit is nie een story wat sy spin nie, dit is rarig van God. En Josef sê, wat? My vertaling. Weet julle wat gebeur toe? Herodes hoor daarvan. En hy stuur 'n klomp mans met pangas. En hulle gaan daai streek in. Dis nou na Jesus gebore is. En hulle kap al die babbetjies dood van 2 jaar en jonger. Het jy al gesien hoe lyk dit as hulle iemand met 'n panga doodkap?
Weet jy wat was God se raad aan Josef en Maria? God se raad was vlug. Wat sou jy gedoen het in daai omstandighede? God stuur vir Josef en Maria Egypte toe. En hulle gaan bly in Egypte totdat die storm oorgewaai het. Vind jy wat vir my belangrik hier, wat vir my belangrik hier was, as dit 'n moderne situasie was, kan ek jou nou al vertel wat het gebeur. Ek kan jou nou al vertel hoe ons die duivel bestraf en teen het te stand gekom en ek weet nie wat als gedoen nie en later by die minister gedraai. Ons het 'n klomp goed gedoen, maar een ding wat ons dalk nie sou gehoor het nie, is wat is op God se hart wat dit betref. Dit het ons nie gehoor nie. En die volgende ding wat ons ook dalk nie sou hoor nie, is wat sê God moet ons nou doen? Ons besluit nie klaar, ons weet wat om te doen. Want 'n goeie gawe geestelike sal die volgende doen. En dit is glad nie wat God vir Josef en Maria sê om te doen nie. Dit is heeltemal vreemd vir ons vandag. Dit is hulle bout. En op die regte oomblik in Egypte verskyn 'n engel weer aan hulle. Dit staan alles in die Bybel, as julle dit nie weet nie. Dit staan alsdag gaan lees dit gerus. Engels verskyn en hulle sê the coast is clear en hulle kom terug Israel toe. Ek gee julle nog 'n voorbeeld. Die Romeine val Israel binne. Die Romeine, dis soos die Russe wat die Oekraïne binneval. Die kulminasie van hulle inval, die crescendo daarvan, vind plaas in 70 na Christus, toe Titus Flavius die tempel platvee, dat daar niks van hom oor is nie per Jesus se profesie. En in na julle tyd, weet jy wat bid die Jode? Here, verwyder die Romeine. Weet jy wat hoop die Jode? Dat hy 'n Messias sal stuur wat die Romeine sal verwyder. Weet jy wat doen God? Niks van daai nie. Hoekom nie? Want dis nie sy agenda nie. En jy gaan, wat? Wil jy vir my sê, as daai mense genoeg geestelike oorlogvoering gedoen het, het die Russe gewaai, of die Romeine gegaan? Wat van as ons ontdek dat God agter die Romeine staan? Wat van? Wat 'n ontdekking? Kan God agter die invasie, die invasion van die Romeine staan? Kan hy? Nee, hy sal nooit nie, wel hy het. En hy het al hoeveel keer in die Ou Testament, al hoeveel keer, weet jy hoe het die Israeliete, hoe is hulle weggevoer as ballinge na Babylonie toe, weet julle hoe? God. Kom, gee julle nog een voorbeeld. In Handelinge lees ons van 'n hongersnood in Jerusalem, 'n hongersnood, en deur die profeet Eusebius, as ek sy naam reg onthou, laat weet God die gemeente dat 'n hongersnood kom, 'n erge hongersnood, wat ons weet gekom het. Hoekom het God die kerk laat weet? Moes die kerk teen dit staan? Of moes die kerk voorberei? Wat het die kerk gedoen? Wel, as ons na Paulus se briewe lees, klink dit of die kerk voorberei het. Want God was in beheer van die hongersnood. Hoe weet ons dit? Hy het vir Eusebius gesê, net soos wat hy vir Josef gesê het, oor die hongersnood in Egypte. Hy het hom lank voor die tyd laat weet, want God is in beheer, en het vir hom gesê wat om te doen. Kom, gee nog 'n voorbeeld. Onthou julle Paulus se doring in die vlees. As engel van die Satan wat hom met die vuis slaan. Dit is 'n absolute krisis vir Paulus. En Paulus gaan na Jesus toe, hy sê 3 keer om die doring te verwyder, en 3 keer sê Jesus vir hom, nee. Maar sê nou Paulus het die hedendaagse gebedsriglyne gebruik, wat sou hy gedoen het? Hy sou dit afgekap het. Ek gee julle laaste voorbeeld en dan gaan ek vir julle lees, het julle net sien, dan wil ek net uitlig
wat, hoe bid een gelovige in een crisis? Laatste voorbeeld is een verstommende toneel. Het staat in Openbaring hoofdstuk 6. En dit is waar die wat vermoor is als gevolg van hulle geloof, om die troon staan in die hemel, in die wit warm teenwoordigheid van God, staan hierdie gelowiges springlewendig, bekleed met wit kleren, in sy teenwoordigheid, en hulle vra om die volgende vraag. Nou, julle ken die vraag goed, maar ek wil net, vandag wil ek vir julle wys hoe verstommend is God se antwoord. Die vraag is, hoe lank nog, Here, voordat U ons onskuldige bloed wreek op die bewoners van die aarde, wat een briljante vraag en wat een kostbare vraag, gestroop van enige sonde of onreinheid, want hulle staan in die wit warm teenwoordigheid van God. Hulle vra nie, gaan nie, nie, hulle vra net wanneer, want hulle weet het gaan gebeur. Maar die antwoord wat God gee, sends a chill down your spine. Hy sê, rus nog een bykie, totdat die volle getal van die wat nog gedood moet word, inkom. Is God in beheer? Ja. Wie het die volle getal vastgestel? Hey. En jy wat bid, bid wat? Met God? Daar is my groot ding. Ek denk nou aan Keith wat sê maar, hy wonder nou maar net, want al hy opskamer vol generale, wat hier in gebied en alles bid, want hulle bid uit hulle krisis, en hulle bid uit hulle vrees, en is heeltemal verstaanbaar en makkelijk verduidelikbaar. Maar is dit regtig wat God wil hê, hulle moet bid? Is die mense wat daar bid, wat uit hulle verdrukking en verskrikking uit bid, is hulle bezig om in pas met God te bid? Dit is die belangrike ding. Jy weet, dit is so gevaarlik om sommer net sonder meer te besluit, ek weet wat is het om in pas met God te wees. Solank alles my pas, is het in pas met God. Dit is nie waar nie. Dit is net eenvoudig nie waar nie. Maar kan ek in pas met God wees, wanneer alles om my uit mekaar val? Nou wil ek gauw vir julle iets lees, wat julle saam my kan lees, en dit is Jesaja 6. Ek het nou, hoeveel skrif is hier so? 3. Ek gaan 3 lees en ek wil hulle net lees, net om jou hart een bykie te stuur miskien. En kom ons lees van vers 1 af, nee, ons lees net so, ek gaan nou vinnig deel lees. In die sterfjaar van koning Osia, dit is nou Jesaja 6, het ek die Here sien sit op een hoë en verhewe troon, terwyl sy so met die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, 2 het hy sy gezicht, 2 sy voete en 2 het hy gevlieg. Nou daar het hy bedek, sy gezicht en sy voete. En die een en die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig. Heilig is die Here van die leerskare, die aarde is vol van sy heerlikheid. En die drumpelposte, die kusyne, het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is een man onrein van lippe, en woon onder een volk wat onrein is van lippe, want my oe die koning, die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met een gloeiende kool in sy hand, en hy het met die tang van die altaar afgeneem, en my mond daarmee aangeraak, en gesê, kyk dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal ons gaan? En ek antwoord toe, hier is ek, stuur my. Reg die bekende gedeelte, nee. Het kan een great preek wat ook daar kan uithaal, of 2 of 3. So daar is die een, ek gaan hom net daar los vir eers en dan, die volgende gedeelte is Matteus hoofstuk 6. Ook een gedeelte wat julle baie goed ken. Ek kon het eindelijk maar net gereciteer het, julle allemaal ken het, julle ken het ook as een liekie, het staan bekend as die Onse Vader, en het is Matteus hoofstuk 6 vers 9, waar Jezus sy disciples leer om te bid, en hy sê die volgende woorde, so moet julle dan bid, Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Goed, kom ons volstaan by die. Ek sien die derde skrifie was Openbaring 6, maar ek het julle nou klaar daarvan verwittig. Ek wil net vinnig iets sê, hoe bid een gelovige in een krisis? Die wonderlikste en meest revolutionaire ding vir myself, wat ook al in baie keer in krisisse was, en ook nog in krisisse sal kom, totdat ek Jezus van aangezicht tot aangezicht sien, is wat moet ek doen
as ek na Jesus toe kom met my krisis. Want my eerste reaksie is om na Jesus toe te kom met my needs and my wants. And there is surely a place for your needs and your wants. How do we know? Because God says so. But it's not the first place. My needs and my wants is baie laar af op die hiërargie van punte om oor te bid, wanneer ek bid in 'n krisis. En nou wil ek net, as ek kan, met die hulp van my vrou, as ek haar oog kan vang, sy is my nota databasis, wil ek gou vir julle wys, wat kom, die paar punte, wat kom voor needs and wants, wanneer die gelowige in krisis is. Heel eerste ding wat jy altyd sien, ek het nou gelees in Jesaja 6, en is interessant, die eerste ding wat Jesus vir sy disciples leer om te bid, eerste ding, wat hy vir hulle sê, en ook die heel eerste punt, wanneer enige iemand bid, pos myself net goed, ek wil net sê, het jy al ooit gewonder, hoekom het Jesus nagte deurgebid? Het jy al gewonder, wat het hy gebid? Vir nagte deur? Wat? Ek kan dink hy dalk vir sy disciples gebid, maar ek twyfel of hy nagte deur vir sy disciples gebid het. Ons weet van die priesterlike gebed in Johannes 17, maar ek sê te vermoede dat wat ek nou vir jou gaan sê, het waarskynlik die grootste volume van Jesus se eie gebede gevul. Eerste ding is om te kan sê, heilig, heilig, heilig is die Heere God. Laat die naam geheilig word. Die heel eerste ding wat jy altyd sien, die heel eerste ding wat uitbars uit mense se lewens, wanneer hulle God in sy majesteit sien, is lof en aanbidding van wie hy is. Nie wat ek van hom wil hê nie, en nie wie hy vir my kan wees nie, maar wie hy is. Die heerser van die heelal. Dis die heel eerste ding, het bars deur mense los, en daar's iets in die siel van 'n mens, daar's iets in die make-up van die siel van 'n mens, wat net verander, wanneer die heerlikheid van God op hom skyn. Om net God te kan sien vir wie hy is, al lig hy nie 'n vinger, volgens my opinie, in my situasie nie. Wie is hy? Daar sit hy. Nee, Jesaja 6, Openbaring 4, die heel eerste ding, is die heiligheid en posisie en heerlikheid van God. En die heel eerste ding wat uit 'n gelowige, 'n disipel, sy hart bars, wanneer hy in krisis is, want as het nie daar begin, kan ek jou beloof, jy gaan derail bykie later. As het nie kan begin by die lof en heerlikheid van God nie, in die diepste smarte, waar ek nie antwoorde het vir die krisisse wat om my losbars nie, is daar een ding wat ek omonwonde kan getuig en bely, sonder dat ek my omstandighede verstaan, en dis die heerlikheid en krag en majesteit van hom wat op die troon sit. Dat hy regeer, kan ek het sien om my wel, dikwels nie. Kan ek dit verstaan, dikwels nie. Maar daar is een ding wat hier in my hart uitroep soos 'n trompet, en dit is, dat hy wat op die troon sit, aan hom alleen kom toe, al die lof en die eer en die heerlikheid, en omdat hy op die troon sit, is die aarde van sy heerlikheid vol, en dit lig my uit die gat waar ek myself mag bevind, in 'n plek waar ek net kan kom, deur na hom te kyk. Punt nummer 1. En dit kan my partykeer die nag vat, van worsteling, nie worsteling oor my situasie nie, maar van diepe aanbidding voor hom. En die tweede punt is die half logiese punt wat vloei uit daai een. Wat is die volgende ding wat 'n gelowige bid in krisis? Wel, die eerste ding is die lof en die aanbidding van hom wat op die troon sit, en die tweede ding, in Engels sê mense het baie beter, en ek is 'n vrot Engelse prater, hoekom ek in 'n preek dan nou gewoonlik 'n sê ding in Engels wil sê, weet nigter alleen, maar die tweede ding is die beste om in Engels te sê, en dit is to align myself with the holiness of God. Dit is die tweede ding. Hier barst het, ek bly in die Oekraïne en Rusland val ons aan, en het is chaos en evil net waar jy kyk, het is verskriklik. Wat is my reaksie in die ding? Eerste reaksie, gaan staan voor hom wat alles beheer. Die heelal, die aarde, wat bo op die aarde en onder die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, gaan staan voor hom
en weet voor wie jy staan. Punt 1. Punt 2. Align yourself with who he is. En weet jy, waar bring dit een mens uit? Waar dit Jesaja uitgebring het, toe hy God sien op die troon in sy heerlijkheid, is die volgende ding wat Jesaja sê, is oe, wee my, ek is een man, onrein van lippe. Dit is geweldige, opmerkelijke reaksie van mense wat die heerlijkheid van God sien, die kriselkie, onreinheid in hulle eie levens, staan net uit soos een reflector. En daar is niks wat ek kan sê om dit te verdoesel of te verskoon nie. Maak nie saak hoeveel reflectors het jy nie. Wanneer ek voor God staan, is dit die refleksie van onreinheid in my hart wat uitstaan. En ek kan nie anders as om voor een heilige God te sê, wee my, ek is onrein van lippe of hande of gedagtes of hart, of acties of houding of gesindheid of verhoudings. En te sê, Heere Jesus, reinig my. Reinig my. Kan jy nou indink, as Jona na Ninive toe gegaan het, want God het gesê, hy gaan die stad verwoes, en Jona gaan na Ninive toe, en hy sê vir hulle, hey boys, wil net vir julle sê, short notice, God gaan hier die stad verwoes, en hulle begin geestelike oorlogvoering doen. Kan jy dink, wat se flop sou dit gewees het? Ons bid en staan teen hierdie verwoesting. Nee, weet jy wat was nodig? Ons repent, Here. Ons draai na jy toe. Maar kom een klomp arrogante warriors wat dink hulle is een of ander mercery van, ek weet nie waar nie, dink nou hulle gaan alles verander in plaas dat hulle op hulle knie val voor God en sê, Here Jesus. Sê tweede ding, wat jy altyd sien, van disciples van Jesus wat in krisis is. Die derde ding, wat jy sien wat daar uitvloei, is die hart en houding wat sê, wat wil jy, moet ek doen? Eerste een is die heerlijkheid en krag en majesteit van hom wat op die troon sit. Die tweede een is om myself in lijn te bring met die reinheid en heiligheid van hom wat op die troon sit. Ek wil altyd my skoonma in lijn bring, maar wanneer ek voor hom is, is het my beurt. Is my beurt, los die skoonma, jy staan voor hom. Nee, ek wil, en die derde ding is, Here, wat wil jy, wat wil jy? Josef en Maria hoor dat die Here sê, ek wil hê, julle moet vlug. Ander gelowige sê, hoor van God, dat hy sê, hierdie plek gaan in vuur opgaan, maar ek wil hê, julle moet bly, totdat dit doen. En hulle gaan met die vuur saam op. Weet julle hoeveel gelowiges is al so voor die troon verskyn? Want hulle het geblei toe God gesê het, blei wetende dat het hulle lewe sal kos. En ander het God gesê, gaan. Maar wat die kosbare ding is, hulle het nie gedoen wat hulle reken is die regte ding om te doen nie. Hulle het gedoen wat God sê. Want hulle was by hom. En Jesus is een van hulle. Jesus het geweet dat as hy gehoorsaam is aan wat God sê, dan gaan het tot sy einde uitloop. En wat het hy dit tralala beheen? Nee, Jesus het gesê, nou is my siel benauwd. Johannes 12. Maar wat sal ek anders te doen, as om aan God gehoorsaam te wees, want dis waar my lewe vandaan kom. Een vierde ding wat ek wil bysit, by punt 3, en ons is nou amper klaar, ek wil net sê, een vierde ding is, iets wat uitkom uit baie van Paulus' briewe, nou, daar is so'n magdom van materiaal, dat ek, as ek een verwysingslys moet gee, sal het waarschijnlijk een lysie wees soos daai. Maar die magdom verhaal wat daarmee saamkom is, hoe Paulus vir die gelowiges bid, wat deur hulle swaarste swaar gaan, en bid hy, dat hulle sal ontvang geopende oë van hulle harte, so dat hulle Jesus kan sien, en dat hulle hom kan verstaan, en dat hulle in hom kan groei. Dis vir my een vierde punt wat ek daar moet bysit, en dan, punt 5, dan kom needs and wants. Daar die eerste vier goed is altyd eerste. Om te kan onderskei, waarmee is God besig? Hy wat op die troon sit en wat in beheer is, en wat is sy agenda, en wat wil hy hê moet ek doen, en staan ek voor hom rein. En dan kan ek begin bid
vir die vervolgdes in Sudan. Anders te bid ek later belaglikhede, wat kom uit my eie wysheid, en uit my eie opinies, en uit my eie vlees. Vertel hier dieselfde Keith wat nou in die Oekraïne is, 40 kilometer van die front, sê vir my, hy het lang vir opene deure gewerk, en met die vervolgde gelowiges in Afrika, en toe het hulle gekom by die, met een groep gepraat, met vervolgde gelowiges, ek dink dit was Ethiopië, nou praat ek onder correctie, maar toe maar, vir die gesprek kom en sê Ethiopië. Dalk was dit iets anders, dalk was dit Sudan of Nigeria, ek weet nie, maar ek dink dit was Ethiopië. En hulle het een van die gelowiges, die vervolgde gelowiges, wat daar is, wat met die pastore kom praat, en die vraag word gevra, wat moet ons bid vir die vervolgde gelowiges, in Ethiopië, en dadelijk spring een pastoor weg en sê, ons bid vir vrylating uit gevangenis, halleluja, ons bid vir die breking van die ketangs, ja, en so aan, ek doen het nog as goed, nee, en die ou wat uit die vervolgde omstandighede kom, ek bedoel, sy mense wat doodgeskiet word en keel afgesny word, en hy sê vir hulle, nou sorry brothers, that's the wrong prayer to pray, en die ouens gaan, what? And I say, do you know that if they were not arrested and if they were not sent to prison, those who were in prison would have never heard the gospel of Jesus Christ. I say, pray that God will reveal himself through them wherever they are. Dit kom van die vervolgde kerk. Praat jy met die sneeuwvlek kapitalistiese westerse christene, is dit die laaste ding wat jy uit hulle monde sal hoor. Miskien was daai stelling iets wat in die vlees. Maar hier is die belangrike ding, wat is op God se hart? Want dis wat ek wil weet, want nie net was ek al deur 'n krisis nie, nie net het ek al baie in die vlees gebid nie, ek wat Richard Botha is nie. Maar ek gaan nog in krisis kom en ek kan leer van die wolk van getuies wat rondom ons is en vir ons aanmoedig om ons oë gevestig te hou op Jesus en die wedloop te hardloop tot die volleinde. Ek kan by hulle leer. Ek kan leer en sien hoe Jesus sy disippels leer en wat gebeur in die lewens van gelowiges en net sê, in watter krisis jy ook al nou is, luister nou mooi, watter krisis jy ook al nou is, of het een huishoudelike domestic krisis is by die huis, dalk met jou kinders, met jou ouers, met jou bure, met familie, dalk is het financieel van aard, dalk is het gezondheid, dalk is het politisch, dalk is het andersins, dalk is het die krisis van vrees oor wat jy het, oor wat moontlik in die toekoms kan gebeur, wat ook al jou krisis, of dit denkbeeldig en of dit werkelijk is, hier is die belangrike ding, weet jy voor wie jy staan? Daar is jou eerste ontdekking, en hoeveel van jou gebede kom uit pure benauwdheid, en van een totale afwezigheid van wie God is, en van sonder meer net te aanvaard dat ek verstaan Godse hart, maar het is omdat my vrees my drywe, en nie omdat ek sy hart ken nie, en dat hy jou nooi, ongeag wat jou krisis is, hy weet precies wat jou krisis is, precies. Dat God selfs vir Abraham vertel van Moses' krisis, wat nog 400 jaar ver is. Van Moses wat vir die krokodille gegooi sal word en in een mandjie sal oorleef op die Nyl, vertel God vir Abraham. Weet God, wat is jou krisis? Precies. Wat is jou behoud? Verlossing uit die krisis? Nee, kennis van God. Vat jou krisis. Ons is so bezig om die krisis weg te stamp, dat het net nie waar is nie, dat is nie energie of tyd vir enige iets anders te nie. Ons stamp hy krisis bloedneus. Maar daar is 'n plek waar God my bring. Ek hou nie van krisis nie, party krisisse is niks nie, jy verloor 'n paar rand. Maar wat van 'n krisis waar jy geliefde verloor? Ons praat van diepgaande dinge. En daar is 'n plek waar God my nooi, en hy sê, Richard, ek nooi jou om my te leer ken, vir wie ek is.
Ek leer, ek wil jou nooi to align yourself with who I am. Ek wil jou nooi om jou hart oop te stel vir my agenda. Ek wil jou nooi om verligte oë van die hart te kry, sodat jy my kan sien. En dan wil ek jou ook nooi daarna. Bring my your needs and wants. Vertel my daarvan. Maar weet julle wat is my ontdekking dikwels? Weet julle hoeveel van my needs and wants verander? Hoor hier, ek vertel julle net my ontdekking. Ek gaan, wanneer ek God sien, ek kom na hom toe met 'n stel needs and wants, en ek kom na hom toe eers om hom te aanbid, en dat hy op my skyn, en ek, I align myself with his glory, and I ask him about his agenda, and I desire to do what he says, and eventually, when I get to my needs and wants, suddenly I find that the list has shrunk. Amen. Something wonderful happened with the list. Ek het beteken, dan denk ek, dis seker Pippa se list, want hier is niks op hier. Pippa se lysie. Myne was aansienlik langer. Met baie bold gedrukte gedeeltes in. Daar is net iets daar, luister. Klaar, ek wil net sê. Ek probeer jou nie oortuig nie, ek probeer jou nie emosioneel roer nie, ek probeer net vir jou sê, dat dit is die weg, wandel dan. Dit is al wat het is. Daar is die heerlikheid, en dit is Jesus' afspraak, nie net met julle wat hier sit nie, maar met my en my familie diepgaande so, met Keith en Erika, die wat in die gevangenis in die oorloë is, dat ons vir hulle sal bid, soos asof ons self in die tronk is, maar bid volgens die agenda van God. Dan mag ons dalk vind, dat ons baie groter deurbrake in ons gebede belewe, baie meer gebedsverhoring beleef, as wat ons tans doen, en baie minder shenanigans het, en frille, en allerhande draaikies en swaaikies, wat nie pas by die karakter van Christus nie. En dat ons daarvan gestroop word, dit is so'n kostbare ding. Ons het Jesus nodig, ons het nodig om hom te sien, en nodig om te doen wat hy sê, en hy slim. As hy sê vlug, vlug. As hy sê bly, bly. En maak seker, jy weet wat is op sy hart. Kom ons bid so. Here Jesus, dankie vir die kostbare gemeente. Dankie vir u mense wat hier sit, u familie. Nee, eintlik geweldig. Eintlik is dit so radical, soos die jongens sou sê. Om te dink dat die broers en susters van Jesus hier sit vandag. Hoe geweldig. Hoe geweldig is dit nie? Om te dink dat hy wat die hemele beheer, die sterrestelsels en die universe, is ook besig in die lewens van die mense wat hier is. Hoe geweldig is dit. Here Jesus, ons het 'n behoefte en 'n honger en 'n dors na u. Ons het 'n behoefte om gestroop te wees van onsself, en dan kom net niks goed van my nie. Maar alles wat goed is, kom van u. Daar is soveel bediening en lafenis en genesing en herstel en restaurasie, wat uit u stroom soos lewende water. Mag dit ook oor my vloei. Here, mag ek in die proses verlore raak. As Johannes gesê het, u moet meer word en ek minder, wil ek vandag sê, u moet alles word en ek niks. Daarom moet ek als drek beskou om Christus as wins te verkry, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Here, hoe lieflik is dit om daar die woorde te sê, hoe beter nog is as dit die waarheid is. In ons harte en in ons levens. Bid vir hierdie gemeente. Here, u het so'n kostbare pad wat u met hierdie mense stap. So'n kostbare pad. Ek bid, Here, dat hulle in pas sal wees en ook in hulle getuienis en hulle harte in pas sal wees met die hart van God, nie wat hulle dink dit is nie, maar hoe dit werklik is. Dat hulle sal weet sonder twyfel, ons het met nugterheid staan ons voor hom wat op die troon sit, en ons weet hoe klop sy hart, en ons vloei daarmee saam. Mag jy op daardie manier beskerm en bedien, en lei na die lewe wat nooit eindig nie. In Jesus se naam. Amen.